6:21. Goeiemôre, good morning. Nou ja, ons is nou in die middel van winter en die jagseisoen is ook goed op dreef, maar wat biltong aanbetref is my kollegas en veral vriend Tuis so stil soos 'n muis. 'n Muis wat natuurlik al die biltong alleen geëet het. So, ek het maar besluit om reg te maak vir my eie jagekspedisie. Kom loer saam met my. Jag lewer 'n groot bydrae tot die Suid-Afrikaanse ekonomie. Vir sommiges is dit 'n stokperdjie en 'n jaarlikse manier om net so bietjie weg te breek. Met die seisoen goed op dreef hier in die suide van Afrika, ons besluit om vandag 'n draai te kom maak by Safari Outdoor hier in Lynnwood, Pretoria, om te kyk wat hulle alles bied. Ja, net so in kort, wat is die agtergrond van Safari en Outdoor? Ons het begin in 2008 in Stellenbosch, toe 'n klomp entrepreneurs agtergekom het dat daar's regtig nie 'n winkel wat uitnemend in hierdie industrie die mark bedien nie. So 'n paar ouens met 'n droom, met 'n klein winkeltjie begin. Hierdie was die tweede winkel. Van daar af het ons ons handelsmerk uitgebrei deur die land en ons is nou regtig 'n winkel wat vir mense 'n klomp ondervindinge bied. En ons bedien die buitelewemark, die jagmark, visvang en natuurlik die lewenstyl. So wat kan hy ou alles aan kliënte bied? Of as ek so kyk, wat bied julle nie aan kliënte? Goeie vraag. Ek dink wat die hele Safari Outdoor handelsmerk gaan oor die lewenstyl. Behalwe vir die jag en die buitelewe en die kamp en die braai en die visvang en die klere, is dit 'n lewenstyl wat ook klomp generasies kom, waar 'n oupa, 'n seun, sy kleinkinders, sy gesin, sy familie, almal saam iets in die natuur kan doen. En ek dink dis wat die winkel so spesiaal maak. 'n Mens stap hier in en dan voel dit regtig of jy in 'n teater instap, voel of jy in 'n ander wêreld instap. En in Suid-Afrika glo ons dis die Disney World van skietwinkels. As ons nou dink dis jagseisoen in Suid-Afrika, ek kom nou in, ek wil graag op 'n jagekskursie gaan. Ek het dalk niks van die nodige nie, maar ons is nou reg. Hoe gaan jy my uitkiet? So die uitkiet is regtig wat jou behoefte is en waartoe jy gaan in die land. Kry altyd 'n produk wat as jy dit aantrek, voel jy anders. En dit verander jou nie, maar dit laat jou anders voel oor die lewe. Hoekom sal jy mense aanraai om by hierdie tak of enige van die ander takke in te val en dit net te kom ondervind? Ons bied soveel ervarings. 'n Mens kan regtig net hier instap en koffie drink en jy gaan 15 van jou vriende hier kry op 'n Saterdag waar jy kan gesels. Dis 'n skoon omgewing, vriendelike omgewing. Ek dink as jy regtig die reeks wil sien en die diepte van die reeks, Safari Outdoor die plek. Safari Outdoor bied 'n verskeidenheid produkte en fokus daarom nie net op die manne nie, maar bied ook baie vir vroue. So nou is my vraag aan jou is, wat bied Safari Outdoor alles vir die dames? Ons het 'n groot reeks handsakke, leerhandsakke wat pragtig is. Ons het beursies, ons het klere en pragtige hoedens. Hier's baie geskenkidees en natuurlik kan jy 'n lekker koppie koffie kom kry by ons deli. Maar wat sou jy reken is die een item wat 'n man moet hê en dan die een item wat 'n vrou moet hê? Maar in my gunsteling reeks is die Roark reeks en hierdie winter moet jy 'n Roark baadjie, spesifiek die Gong Gong baadjie kry wat 'n heerlike warm baadjie is vir die winter. Hoekom sou jy reken moet 'n mens kom kuier by Safari Outdoor? Pieter, want dit is die beste jag- en buitelewe winkel in hierdie land. Die winkel is groot en jy kan selfs 'n paar skote by hulle binnenshuise skietbaan kom afvuur. Hierdie skietbaan is state of the art. Vertel vir my so in kort, wat kan 'n ou hier so doen? Hoekom is dit hier? Ja, jy kan enige vuurwapen hier kom skiet. Natuurlik baie gerieflik binnenshuis. Ons het 'n toep, Safari Outdoor toep. Jy kry hom op al die app stores en play stores en al die goeders. Maak 'n bespreking, bring hier 'n baanoffisier wat jou gaan help en touwys maak, kameras waar jy alles kan sien wat jy doen, so baie lekker ervaring. Aangesien ek hier is, waarmee gaan ek nou kan skiet vandag? Ek gaan met 'n reeks van goed laat skiet, maar ek gaan jou terugvat in tyd. Ek gaan jou met 'n baie histories merkwaardige geweer laat skiet. Dis 'n Rigby. Hoop jy het 'n regtig lekker ervaring en dan met 'n paar moderne goed. Wel, julle almal wonder seker nou of ek 'n teiken kan raak skiet. Wel, die skietbaan hier by Safari Outdoor is net die regte manier om uit te vind of ek wel die vaardigheid het of nie. Okay, Pieter, absoluut die Afrika droom. Groot wildjag in Afrika, jy skiet met 'n Rigby. Hierdie is 'n nommer. 375 Holland en Holland. Ja. Okay. Sê wanneer jy reg is. Jy sê ek moet hom hier so sommer so uit die skouer uitskiet. Ja. So wat jy in die jagveld sou doen. Hande is skielik sweterig, is omdat ek so nommer vashou hierso. Of dink jy dis die druk? Jy moet die slot net toemaak. Ek sal hom nou toemaak, wil hom net voel. 80. Jonne. Uitstekend. Jo. Hierdie is lekker. Wat 'n voorreg. Ja. Okay. En nou is die lekkerste ding. Baie, baie dankie. Hierdie was 'n voorreg. Ek wil net met my bankbestuurder praat, dan kan ek dalk hierdie enetjie saamneem huis toe. 100%. Dit was dalk 'n skoot in die donker, maar ek moet sê ek is beïndruk. Een ding is seker, hier by Safari Outdoor kan jy alles kry vir jou volgende jagekskursie. Dit is so gerieflik. Kom maak 'n draai. Pieter, dit lyk asof jy jouself gate uitgeniet het daar by Safari Outdoor. Ek was soos 'n stout kind en dis altyd lekker. Baie dankie vir die regisseur wat jy weet al die skote wat ek misgeskiet het as prins net om lekker te kan. Nee, dit het eintlik verbasend goed gegaan en dit was baie baie lekker. Ek dink ek wil julle ook 'n bietjie uitvat vir 'n ekskursie daarheen eendag. Ja, kyk, die een het dit baie, jy kon dit baie duidelik sien, hy het dit baie geniet. Hy het selfs in 'n stadium kinderliedjies ook in die winkel gesing. Is dit? Ons gaan maar liewer nie daaroor praat nie. Ek het dit wel op video vasgevang. Maar ons is bly jy kon daai teiken raak sien. Ja, ons moet maar op ons hoede wees vir julle twee, né? Ja, Gevaarlik. Altyd. Ja. Kyk, en as ons nou terugkom by daai skelm geldjies en goeters. Man, daai kaart se vlerke het ook al gaan hang. Ek kan nie meer niks doen nie. Want die verskeidenheid produkte wat hulle daar het, is net regtig, dit is 'n one-stop shop vir as jy enige iets in die buite wil doen. Ja. Nee, verseker, soos hulle mos gesê het, van jag tot hengel. Ek was eintlik verbaas, want 'n ou dink Safari Outdoor is net jag, ou koppel dit. Maar dit is presies waar huweliksprobleme ook ontstaan, waar ons nou net gesels het. Maar as jy my nou in daai winkel los sit, nee, dan gaan ek baie oneerlike aankopies maak. Wat sal jy aanskaf? Ek dink soos enige man, okay, met 'n gun. Alright, so as jy hom eers skiet iets wat Pieter afskiet het, dan wil jy hom hê. Ja. Hy word een met jou. Nee, en hulle is baie aspris. Jaco was baie uitgeslaap om juis vir my daai rugby te gee en te sê, nee man, jy weet, en hulle vra ook mooi, soos, wat se kar ry jy nou? Nee, maar kyk gou die enetjie, of as jy wil huis koop, nee maar ek weet dis nou buite julle budget, maar kyk net gou hierdie huis. Kyk wat is moontlik. Selle daarmee, maar ach, dit was baie baie lekker en ja, ek kan nogal verstaan laat ons manne so stout raak. Dames, julle moet ook verstaan hoe ons manne so stout kan raak oor 'n kuiertjie by 'n winkel soos daai. Maar daar is ook baie dames wat net so stout kan raak in 'n winkel soos daai. Kyk, al wat ek kan sê is Raas, daar is darem mooi baadjies vir ons. Yes. Ons kan miskien self bietjie daar gaan rondloop en 'n paar baadjies aanskaf. Ek dink so. Maar goed, onthou jy kan ons op sosiale media platforms volg. Gaan soek net vir Goeiemôre, Good Morning. En intussen kan jy ingeskakel bly, want net hierna fokus ons natuurlik op hierdie naweek se sporthoogtepunte saam met Arnold Keerts.